Goeiedag en baie welkom hier by ons vierde en laaste aflewering van 1 Petrus se Bybelskool. Nou het ons by Petrus al baie geleer. Wat Petrus hier doen het ons verlede keer gesê, hy skryf eintlik 'n preek oor hoe hy die Christendom sien, hoe hy eintlik ons as gelowiges in hierdie wêreld wat nie altyd vriendelik is teenoor ons nie, teenoor gelowiges nie, hoe hy dit sien en evalueer. En ons het gesien dat hy eintlik twee wêrelde by mekaar bring, dat hy sê as jy 'n gelowige word, jy bewus word van hierdie werklikheid van God, wat deel van jou lewe word, dat jy 'n nuwe gebore mens is, dat jy losgekoop is, dat jy vry is, om in hierdie wêreld van God te leef, en hierdie wêreld van God eintlik in die gewone wêreld, daar by jou werk, in jou huisgesin, waar jy rond beweeg, om hierdie wêreld van God gestalte te gee, byna soos 'n tempel, dat mense as hulle jou sien as gelowige, hulle eintlik voel hulle is in die teenwoordigheid van God. Nou wat vir my mooi is daarvan, is natuurlik dat ons Christelike lewe, ons spiritualiteit, ons verhouding met God, nooit in twee gedeel kan word nie. Ons is besig met 'n spansport. God is by ons in hierdie wêreld, ons moet by hom wees deur om te verteenwoordig in hierdie wêreld en ons het natuurlik al sy kinders vir wie hy lief is saam met ons in hierdie wêreld wat na ons kan kyk en na wie ons ook kan omsien. So jy leef dus elke oomblik van jou lewe in hierdie teenwoordigheid van God en jy en jou medegelowiges. Nou beskryf en daarby kom ons dan nou vandag, nou beskryf Petrus hierdie hele spel van God se kinders wees in hierdie wêreld op 'n baie interessante manier. Hy sê naamlik dat ons kan nie sê ons word net van hieraf onder toe, ons harte word bekeer nie. Hy sê ons word as mens bekeer. En dit gaan ons nou vandag sien. So jy is nie in hierdie wêreld net as liggaam nie en jou siel is gered nie. Of jy kan sondag, gaan jy nou en jy gee aan die geestelike dinge aandag. Of as jy bid voor jy gaan slaap in die aand, gee in die geestelike dinge aandag. Verder in die loop van die dag is jy eintlik met die aardse dinge besig. Peter sê so werk dit nie. As die Here met jou werk, werk hy met jou as liggaam en siel. En dit sien ons al baie duidelik in die Ou Testamentiese beeld van hoe God mens gemaak het. Hy het ons gevorm en aan ons siel gegee. Daarom kan die Bybel eintlik nooit aan 'n mens dink as iemand wat net 'n liggaam of net 'n siel is nie. Ons sien dit in die Christendom as ons sê ons liggame gaan eendag opgewek word. Nou wat beteken dit? As ons dood gaan, dan kan 'n mens sê, is jy jou siel eintlik by God? Maar jy is nog nie volledig mens nie, want die liggaam deel moet met die opstanding saam met die siel deel jy vorm. So met ander woorde, 'n mens is altyd die geestelike en die liggaamlike gekombineer. En nou sien 'n mens dit mooi, as 'n mens 'n stukkie lees, wat ek dink ons die heel eerste keer ook gelees het, as Petrus nou moet beskryf wat precies in hierdie wêreld aangaan, wat ons uitdagings is, dan begin hy so, hy sê, wees nugter en wees wakker. Julle vyand, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu, op soek na iemand om te verslind. Bly daarom standvastig en gaan hom teë. Dis in hoofstuk 5 vers 8 van 1 Petrus. En daar sien ons dat as hy ons lewens in hierdie wêreld beskryf, dan sê hy ons is in 'n geestelike stryd. Nou dis nie net hy wat so sê nie, ons dink byvoorbeeld aan die wapenrusting van God in Efesiërs. Dat hy sê julle lewe is nie teen vlees en bloed noodwendig nie. Julle moenie veg vir julle lewens met swaarde nie. Julle moet veg vir julle lewens teen magte wat julle kan beïnvloed, wat van julle besit kan neem, wat julle kan verander
sodat jy ook lichamelijk anders optree, met ander woorde teen God optree as die geeste jou beïnvloed. So hy sê uiteindelik leef ons in 'n omstandigheid waar ons ook onder die invloed is van sekere versoekings, sekere neigings om sekere goed te doen, en dit sê hy word aangevuur deur bose magte of deur die duivel, en die doel van hierdie duivel is om ons te verslind. Nou, hy gebruik even nie daai woord, die brullende leeu wat jy wil verslind nie, omdat die term eintlik baie duidelik aandui dat as hierdie magte met jou besig is, het hulle een doel voor oë, en dis om jou uit mekaar uit te skeer, om jou van God af eintlik weg te skeer, om jou oë uit te pluk, sodat jy God nie meer kan sien nie, om jou hart te verdof, dat jy God nie meer wil ken nie. Dis uiteindelik die hele doel, en dit word op so baie plek in die Bybel prachtig beskryf. As ons byvoorbeeld in Openbaring kyk, Openbaring 13, waar die diere, wat uit die see en uit die aarde uit voortkom, waar Johannes dan moet beskryf wat gebeur met mense, dan sê hy, hierdie diere wil jou eintlik verslind, hulle wil jou vernietig, hulle wil God van jou af wegvat, en dan sê hy uiteindelik, later in die boek, dat die stad Babylon ruim, en die vrou wat op hierdie diere ry, wat jou so wil vernietig, het 'n beker, en die beker is daar bloed van die martelare, met ander woorde, haar kos, haar drank, is die bloed van jou wat vloei, omdat jy God verloor. So ons moet die stryd eintlik nie te ligtelik opneem nie. Maar daar is nou 'n gevaar dat ou die stryd verkeerd kan verstaan. Dat jy dit kan skei en sê, dis net daar in die geestelike wêreld, en dit het eintlik min met jou liggaam te doen, en dis nie waar nie. Want ons het gesien waar hierdie gedeelte begin, is hy sê, wees nugter en wees waaksaam. Dis verstandelike aktiwiteite. Met ander woorde, jou Christelike lewe loop deur jou kop. Deur die manier waarop jy God sien, daai kennis van God, wat hier in jou kop sit, dat jy weet, hierdie God is die God wat krag het, hierdie God is die God wat my kan help. Met ander woorde, jy leef vanuit 'n wêreldbeeld, noem ons dit. In jou kop het jy 'n wêreld, soos jy hom leer ken het. En daar in die wêreld speel God 'n rol, Christus speel 'n rol, jou familie speel 'n rol, jou kinders of jou vriende speel 'n rol. En die verskillende elemente hier in jou kop wat jou wêreld uitmaak, het elkeen 'n plek en is elkeen vir jou op 'n besondere manier belangrik. Daar is met ander ook 'n hiërargie. Byvoorbeeld, as God vir jou die belangrikste is, gaan jou keuses wat jy maak en jou optrede gemik wees om God tevrede te stel. As jy dus die kerk kry wat vir jou geld vra, en God is vir jou belangriker as geld, sal dit nie vir jou so moeilik wees om ook, jy weet, geld te gee. Ruil dit om, as geld belangrik is, en God is vir jou minder belangrik, en daar word appel gemaak, sê maar, om iets vir die kerk te gee, dan sal daar nogal by jou 'n reaksie kom, en sê nou alweer geld ensovoorts. So daai klein illustrasie, dis nou miskien 'n dom illustrasie, maar is 'n illustrasie van hoe daar in jou kop hierdie verskillende goed wat vir jou belangrik is georganiseer is. En dit noem ons 'n wêreldbeeld. En hoe jou wêreldbeeld lyk, gaan jou optrede bepaal. Met ander woorde, as Paulus of Petrus sê, wees nugter en waaksaam, Paulus sê, jy moet jou verstand vernuwe, jy moet nie dink in Romeine 12, dan beteken dit dat jy bewustelik in jou kop, met die kennis wat jy hier in 'n plek soos hierdie Bybelskole of in die lees van die Bybel, daai kennis wat jy opdoen, moet jy gebruik om jou te staal, om jou te help, om hierdie aanval van die brullende leeu af weg te hou. Jy kan nie maar net sê, o, die Here sal sorg dat die brullende leeu my nie vang nie, en dan loop jy daar verby om nie. Nee, jy moet jou kop gebruik om te sê hoe jy hierdie brullende leeu
gaan ontduik, hoe jy hom gaan teewerk. Daarom staan daar, wees nugter. Dink helder, kyk na wat rondom jou gebeur in jou geestelike lewe. Kyk hoekom dit gebeur. So 'n Christen is voortdurend besig met nadenke oor dit wat rondom hom aangaan en hoekom dit gebeur. Die ou filosofe het gesê, jy weet, werklike kennis is selfkennis, om te verstaan wie jy is, want as jy verstaan wie jy is en wat hier binne in jou aangaan, dan kan jy beter planne maak om die lewe wat na jou toe kom teestand te bied, of in hierdie lewe die genot en die vreugde en die sin uithaal. Want jy weet wat jou sterkpunte en jou swakpunte is. En dit werk op die geestelike lewe nie op 'n ander manier nie. Jy moet dink oor wie jy is. Jy moet agterkom as jou geloof begin swakker raak. Want dan raak jy meer vatbaar vir die aanvalle van die brullende leeu. Jy moet 'n oop verstand hê. Soos Petrus ook in 1 Petrus 13, 1 vers 13 of 4 vers 7 sê. Jy moet dink oor hoe jy jou lewe moet lei. En as jy dink, dan sê hy byvoorbeeld in hoofstuk 3 vers 1, lê af die sonde. En dan noem hy dit vir jou. Hy sê, as jy dit moet aflê, noem hy vir jou die sonde. Jy weet, dit is sê nou maar lelik praat, is om nie vrede te handhaaf nie, is om jou te buite te gaan aan sekere goeders, om net heeltyd te dink aan wat ek menslik vir my eie plesier kan kry, al kos dit my sekere geestelike dinge, jy weet, laat sekere geestelike fasette van my lewe agteruit gaan. Daai verkeerde fokus, sê Petrus, moet jy reg sien. Jy moet mooi dink, daai goed moet jy, wat negatief is in jou lewe, moet jy van ontsla raak. En die Bybel is vol sulke voorbeelde. Miskien die mooiste voorbeeld wat ek van weet, wat ek baie van hou, is in Jakobus, waar daar staan dat, jy weet, die sonde, hierdie ding kom met 'n gedagtetjie. Met ander woorde, het gebeur in jou kop. Kom met 'n gedagtetjie. En hierdie gedagtetjie, sê Jakobus, begin in jou kop groei. Jy begin meer en meer daaroor dink. En dan word dit 'n begeerte. Jy sê, maar hierdie ding wil ek hê. En uiteindelik loop jy in die val in van die brullende leeu. Jakobus sê, daai plantjie groei en hy word groter. As hy klein was en jy hom uitgetrek, dan was hy weg. Maar nou dat hy groot plant is, verstrengel hy jou, kan jy nie meer van hom loskom nie. Daarom is die raad wat Jakobus gee, pluk hy plantjie vinnig uit. Sommige daar waar hy begin, pluk daai begeertes, daai sonde vinnig uit. En nou geliefdes, hoe doen nou dit? Lê jy daar op jou bed en sê, Here, help my, jy weet, hier is nou maar, jy weet, sonde in my lewe en ek is swak. Is dit hoe jy praat? Wat dink jy gaan dan gebeur? Hoe jy wel moet praat, is dat jy bewustelik voor God gaan staan. Onthou, dis 'n spansport. Voor hom staan en hom vra om jou verstand te verhelder, sodat jy duidelik kan sien wie jy is. Duidelik jou geestelike lewe kan evalueer. Baie mense sê, die maklikste manier om dit te doen is in gebed. As jy daar voor die Here staan en sê, Here, help my om te verstaan, hoe kom ek nie met hierdie persoon by die werk klaarkom nie? Waar lê die fout? Wat moet ek doen? Wat moet ek aflê? Watter sonde maak hierdie verhouding sleg? Of hoekom beklei ek my vrou so baie? Waar lê die fout? Wat kan ek daaraan doen? Geliefdes, dis wat dit beteken om nugter en waaksaam te wees vir die duiwel. Dis om oopkop te lewe in hierdie wêreld, om te dink en reg te maak waar dit verkeerd is. So geloof het alles met jou kop te doen. Met jou wakker manier waarop jy jou lewe evalueer, waarop jy sê maar vriende raak sien wat vir jou nie so goed kan wees nie. En ander weer wat jou wêreldbeeld deel, wat God op bo stel, vir wie God ook die belangrikste is. Sodat as jy 'n besluit moet neem oor wat jy gaan doen, jy op dieselfde manier dink, hierdie wêreldbeeld van julle dieselfde is. Nou die volgende aspek wat
Petrus dan baie duidelijk deur sy hele brief behandel, waaraan ek wil aandag gee, en daarmee ook wil afsluit, is hierdie hele kwestie van hoe tree ek in 'n vyandige wêreld op. Ons het verlede keer eintlik so 'n bietjie daaroor gepraat, hoe ons eintlik in lyding versterk word, ne, dat dit soos goud is wat skoon gebrand word ensovoorts. Maar as ons dan nou as gelowiges in hierdie wêreld die beswaderinge, die swaar kry, die negatiewe met goeie gedrag, met 'n sagte benadering soos ons verlede keer gesê het, as ons so reageer, wat gebeur dan? In Petrus sê nogal die hele paar goed daaroor. Hy sê, weet jy, as jy in hierdie wêreld Jesus se gedrag, dit wat Jesus sou doen, gebruik om die vlamme of die aanvalle van die duivel uit te blus, tee te gaan, dan is jy soos Jesus. Dan is jy eintlik in jou persoon wie jy moet wees, iemand wat soos Jesus is. Dus die eenvoudige vraag, as jy in so 'n situasie kom waar iemand jou beswadder of aanval, wil jy soos Jesus wees? Tree dan soos hy op. As jy nie soos Jesus wil wees nie, volg die pad wat hierdie wêreld vir jou wil uitstippel. Maar ek is seker, en dis waar die kop ook inkom, ek is seker dat ons allemaal graag soos Jesus in hierdie omstandighede wil optree. Onthou verlede keer sy vrou, wat sonder om iets te sê, maar net daar Jesus wees uitleef in haar huwelik, uiteindelik ook haar man sal wen. Die tweede ding wat hy sê is, jy moet weet, as jy in 'n situasie kom waar mense jou beswadder omdat jy 'n gelowige is, is dit vir jou 'n baie, baie goeie teken. Die teken dat jy die Gees van God het. Want dit is net die Gees van God wat jou so verander, wat jou so help, wat jou so in staat stel, om soos Jesus in hierdie wêreld te wees. Daarom, as jy wonder of die Gees in jou werk, sê die Petrusbrief, kyk ook hoe mense teenoor jou optree. Want hulle tree, onthou die brullende leeu wil jou vang om jou te vernietig, omdat hy iets in jou sien, omdat hy die Gees se krag in jou sien. En as hy dan sy aanval loods, wat kan jy daaruit aflei? Hy sien iets in my lewe wat hy nie het nie, wat hy wil vernietig, omdat dit van die Gees van God kom. Is dit nie mooi dat Petrus ook sê, in die lyding is daar vir ons oorwinning, omdat ons kan wees soos Jesus en die krag van die Gees in hierdie wêreld sigbaar kan maak. Maar hy sê, ons moet ook weet, daai ander mense wat ons so aanval, as hulle daar wegloop en ons het soos Jesus opgetree, is hulle aan die dink. Ons lees in hoofstuk 4 vers, hoofstuk 3 vers 13 tot 19, dat Petrus sê ons daai mense beskaam. Hulle sal uiteindelik sê, weet jy, God was reg, ons was verkeerd. Dis die uiteindelike resultaat, dat jy ook daai mense se harte sal aanraak deur jou positiewe gedrag. En dan natuurlik die beroemde voorbeeld waar my begin, reg aan die begin in hoofstuk 1, dat ons geloof getoets word. Daar kan jy sien, wil ek 'n Christen bly en gaan ek 'n Christen bly of nie. Dus, hierdie positiewe gedrag van my, sit die onkunde van die mense wat my so wil aanval, sit hulle op die plek, op hulle plek. Dit lees ons in hoofstuk 2 vers 15, dat dit hulle onkunde stop, hulle leer uit ons lewe. Nou sê ek baie vir myself, jy weet, mense lees 'n mens soos 'n boek. Dis nou maar een ding, is as jy by iemand kom, lees hy jou. Hy kyk jou deur. En as daai ou van jou wegstap, dan het hy 'n sekere indruk. En as hy weet, jy is 'n Christen, dan het hy 'n idee van wat Christenskap is en hy meet jou teenoor daai idee.
En deur jy reg op te tree, deur die regte goed te doen, leer jy ook daai persoon. Sit jy ook sy onkunde bietjie op sy plek, dat hy besef, maar ek is sonder God. Ek sal ook graag soos God wil wees. So, dis eintlik iets, mense kan gewone boeke, hulle kan die Bybel toeslaan, maar hulle kan jou nie toeslaan nie. Hulle kan jou nie toemaak waar jy en by die wêreld tussen hulle werk nie. Hulle moet na jou kyk, en dis jou krag. Dis wat jy kan gebruik om hierdie wêreld om te keer. Hy sê ook in hoofstuk 3 vers 16, soos ek reeds genoem het, op die manier kan jy die mense aan die dink sit, jy kan hulle beskaam, is die woord wat hy gebruik. Maar hy sê ook op die manier, versterk jou geloof. In hoofstuk 4 vers 19 sê hy, ons vertrou ons lewe al meer aan God toe. Met ander woorde, ons leef al hoe nader aan God. Ons sit al hoe meer ons lewens in die hande van God. Sê my God, ek wil hierdie spel regtig saam met u speel. Ek wil die teenslag, die aanvalle van die duivel wil ek tegen. Omdat ek daardeur 'n boodskap gee. Omdat ek daardeur mense beskaamd maak. Sodat hulle u kan verheerlik. En dit is dan wat hy ook in 2 vers 12 sê. Die heidene. Daai ouens, as hulle wegstap van jou af, wat God se pad gekies het, dan sal hulle uiteindelik sê, weet jy, dan moet toch iets in hierdie boodskap van die Christene wees. Daarom in die eerste eeuw het hulle gesê, die evangelie, die krag van die evangelie, en die groei van die evangelie lê in die bloed van die martelare. Dat daai ouens kon glimlag selfs, as hulle die dood in die oë staar in daai arenas. En hulle vertel van die Romeine en die keisers wat so deurstap, dan sien hulle die glimlagte op die dooie mense se gesigte soos hulle gesterf het. Hulle kon dit nie verstaan nie. En wat het hulle gesien? Nie 'n dooie liggaam nie, maar 'n boodskap wat praat, wat sê, ek ken 'n God, na wie toe ek op pad is. En dit moet die boodskap van jou lewe wees. En nou, om af te sluit, wat gaan gebeur met die situasie? Gaan die onreg maar net eenvoudig voortgaan? En dan sê Petrus, deel van jou boodskap is ook, dat as jy nie in God glo nie, die oordeel van God op jou sal rus. Baie van ons hou nie daarvan om te dink dat 'n liefdevolle God oordeel kan hê nie. Maar as iemand hom verwerp, hy wat met liefde sy hand na mense toe uitsteek, hy wat hulle gemaak het, as hulle op hom, as hulle rug op hom draai, en hom soos 'n brullende leeu wil aanval, sy liefde in sy gesig teruggooi, dan sê Petrus, sal die Heer op die ou einde ook moed sê, tot hiertoe en nie verder nie. En dit is deel van die Christelike boodskap. Dit is iets wat ons nie kan afplat nie. Maar soos Johannes telkens sê, dit is nie die hoofboodskap van die evangelie nie. Christus sê, ek het nie gekom om te kom oordeel nie, maar ek het gekom om vir mense lewe te bring. Nuwe geleenthede, nou en in die toekoms. En geliefde Petrus sê vir jou, jy is deel van daai boodskap van God, wat nuwe lewe in hierdie wêreld kan bring, omdat jy tussen die mense staan, ook wanneer hulle jou aanval, wanneer jou beswaarder sleg behandel, met 'n boodskap van lewe en hoop en liefde, wat bo alles uittroon. Dit is wat die apostel van die Here, die een wat die Here baie goed geken het, dis wat hy vir ons nalaat en sê, jy is iemand van die evangelie van God, ne? Daarom moet jy so leef ook. Dankie dat jy geluister het hierdie afgelope 4 weke saam met my na wat Petrus vir ons wou sê. Ek hoop sy boodskap word ook lewendig en deel van elke facet van jou lewe.
Mm-hmm.